Okay, terwyl hy sy vis daar so vang, gaan ek gou vir ons 'n deegie bou. By daai turbo garlic deeg, julle ken hom baie goed. So wat het ons nodig? Eerstens natuurlik die turbo garlic. Jy het jou koekmeel nodig, jy het water nodig. Ons gaan sommer vandag die damwater gebruik. 'n Bakkie, oesh, en 'n lepel. Dit is basies wat jy nodig het. So skep 'n bietjie damwater. About 25 ml as jy nou regtig wil tegnies wees, moet jy daar insit. Ek vat sommer my turbo garlic. Hy is omtrent klaar. So daai laaste bietjie gooi ek nooit weg nie. Ek vat en ek gaan gooi letterlik, gaan gooi ek so hele, sê maar, yes, daar is nogal redelik baie. Ons hou daarvan om dit sterk te maak. So jy gooi ten minste 'n eetlepel of 2 van daai turbo garlic by daarso. Roer dit dan nou deur die water, laat die turbo garlic dan nou lekker kom wys daar vir julle. Jy sal sien hy water raak goudgelig en as jy julle so optel en vir julle wys. Kyk daar. So nou is hy lekker daardeur. So wat jy nou doen is, jy vat jou koekmeel en jy begin dit so stadig maar seker. Moenie net kaplaks koekmeel daar ingooi nie. Vat die meel, sit so bietjie vir bietjie. Ek vat so lepeltjie vir lepeltjie, roer ek dit by. Dis 'n proses. Hierdie hele proses moet jou ten minste 5 na 7 minute vat voordat jy deeg sal reg wees. Dit help nie jy doen jou deegie en hy's binne 'n minuut reg en jy gooi alles by. So daar roer jy hom deel. Al daai deeltjies moet nou eers trou met die turbo garlic. Hy moet lekker oplos. Kom ek wys weer af, jy sal nou sien hy's so bietjie dikker. Daar kan jy al sien hy's bietjie dikker. So van hier af is dit baie belangrik om al hoe stadiger en al hoe stadiger jou meel by te sit. So nie weer 'n hele dash vol nie, net 'n teelepeltjie, sit hom by, gaan net die tekstuur vir julle wys. As julle nou sien hy raak al hoe dikker, kyk hoe dik raak hy nou al. Maar nou moet ek ten minste hierso aangaan vir plus minus 2 tot 3 minute. Dan sal ek weer vir julle wys hoe lyk die tekstuur daarna. So nou kom jy op 'n fase waar as jy jou deeg so rol hier binne, alles wat daar binne was, dan begin dit so, jou bakkie raak skoon. Ons noem dit altyd jou bakkie raak skoon. So alles van die kant af kom weg. Nou weet jy, jou deegie is about op 90%. Rol hom nog, werk hom nog daardeur. Soos ek jou sê, hierdie proses vat 'n rukkie. Moenie dit afjaag nie, maar moet ook nou net klei speel en dit vir 10 minute dan doen, dan word dit klei. En dan van hier af vat jy hom op jou lepel. Jy kan hom in jou sakkie sit. Baie mense hou nie van wat ek nou gaan doen nie. Ek sit hom in my hand vir die laaste keer. Ek rol hom hier so as 'n mooi en daar is jou deeg. Seker van die beste deeg om 'n vis op in hierdie Suid-Afrikaanse waters mee te vang op hierdie stadium.